Geliefdes, vandaagse boodskap gaan oor die gaves van die Heilige Gees. En vandaagse boodskap is eigenlijk een baie belangrike voorverstaan voordat ons oor die gaves self praat. Toe ek indons in die skrif en een boodskap wou maak oor die gaves van die Heilige Gees, het die Gees glo ek my teruggelei na eers een verstaan van waar pas die gaves van die Heilige Gees in. En ek denk dit is so belangrijk dat ons in die lig van ons jaarthema wat oor integriteit gaan, ook praat oor die gaves van die Heilige Gees. En wat het dit te maken met integriteit? En dat ons met integriteit oor die gaves van die Gees praat. Want integriteit beteken al die deelkies is by mekaar. My lichaam het nie integriteit as my hart nie saamwerk met my longe byvoorbeeld nie. Die Russe is bezig om die integriteit van Oekraïne aan te tas, deurdat hulle nie meer deurdat die dele van die land nie meer by mekaar is in een soevereine staat deur die oorlog nie. En daarom moet ons baie versigtig wees wanneer ons praat oor die werk van die Heilige Gees om met integriteit om te gaan. Typische foute wat gemaakt word, waar ons nie met integriteit praat oor die werk van die Gees nie, of oor die gaves van die Gees eerder nie, is bijvoorbeeld wanneer ons die gaves van die Gees losmaak van die gaves wat die Vader gee en die gaves wat die Seun gee. Nog een voorbeeld waar ons integriteit inboet as ons praat oor die gaves van die Gees, is wanneer ons die gaves van die Gees en die vrug van die Gees losmaak van mekaar. En dit, geliefdes, het ek eindelijk met een skok ontdek, wanneer ons die gaves van die Gees losmaak en nie as integraal sien met Godse openbaring, met sy verlossingsgeskiedenis waaroor ek vanoggend wil praat nie. Kyk, luister en beleef nou eers hoe dat die Here ons groet in hierdie ontmoeting, genade en vrede van God onze Vader en die Here Jesus Christus deur die kragtige werk van die Heilige Gees. Amen. Ek wil begin deur vir ons te lees uit Exodus 20 uit die 2020 vertaling. Exodus 20 vers 1 tot 18 waar ons die wet van die Here kry en daarna gaan ek die gaves van die Gees net noem. Toe het God al hierdie woorde gespreek. Ek is die Here jou God wat jou uit Egypte land uit die plek van slavernij uitgelei het. Jy mag naas my geen ander gode hê nie. Jy mag nie vir jou een gesneede beeld maak nie, enige afbeelding van wat in die hemelruim daarbo of op die aarde hieronder of in die water onder die aarde is nie. Jy mag nie voor hulle aan aanbidding buig nie en jy mag hulle nie dien nie. Want ek die Here jou God is een besitlike God. Wat kinders laat boet vir die sondeskuld van hulle ouers, selfs die derde en vierde geslag van hulle wat my verwerp. Maar troue liefde bewys aan duisende aan hulle wat my lief het en my gebooie nakom. Jy mag die naam van die Here jou God nie misbruik nie, want die Here sal hulle wat sy naam misbruik nie ongestraf laat nie. Gedenk die Sabbatdag deur dit heilig te hou. Ses dae moet jy werk en alles doen wat jy moet, maar die sewende dag is 'n Sabbat ter ere van die Here jou God. Jy mag geen werk doen nie, nie jy en jou seun en jou dogter, jou slaaf en jou slavin, jou diere en jou vreemdeling wat by jou is nie. Want in ses dae die Here die hemel en die aarde en die see gemaak en alles wat daarin is, maar op die sewende dag het hy gerus. Daarom het die Here die Sabbatdag geseën en dit geheilig. Behandel in jou vader en jou moeder met eerbied, sodat jy lang kan leef op grond van wat die Here jou God vir jou gaan gee. Jy mag nie moord pleeg nie, jy mag nie egbreek pleeg nie, jy mag nie steel nie. Jy mag nie vals getuienis teen jou naaste gee nie. Jy mag nie jou naaste se huis begeer nie, jy mag nie jou naaste se vrou begeer nie. Ook nie sy slawe en slavinne, sy beeste en donkies nie, enigiets wat aan jou naaste behoort nie. Toe die hele volk die donderslag hoor en die weerlig sien, as ook die geluid van die ramshoring en die berg wat rook, was hulle bang en het gebewe. Hulle het op 'n afstand bly staan en vir Moses gesê, praat u met ons en ons sal luister, maar God moenie met ons praat nie, sodat ons nie sterf nie. Here, dit is my gebed dat ons in vrymoedigheid nader kan kom na u toe en dat u met ons sal praat. Met ons sal praat oor die gaves van die Gees en hoe ons dit moet verstaan. Ons kom met ons sag na u toe. Dankie dat u Jesus die lewende woord is en dat u Vader, Seun en Heilige Gees aan ons openbaar. Deur Gees, deur u Gees en deur die woord. Amen. So geliefdes, ek sal nou verduidelik waarom ek, wanneer ek praat oor die gaves van die Heilige Gees,
by Exodus 20, by die wet van die Here begin het. Die gawes van die Gees kan ons in drie kategorieën deel. Daar is gawes wat gaan oor kennis, daar is gawes wat gaan oor communicatie en daar is gawes wat gaan oor kracht. Ons kry die gawes van die Gees typisch in 1 Korintiërs 12 en die gawes wat gaan oor kennis is een woord van wijsheid, een woord van kennis, onderscheiding van die geeste. Oor communicatie is talen, uitleg van talen en profetie. En dan gawes wat gaan oor kracht is wonderwerke, genezing en geloof. Hoe moet ons hierdie gawes verstaan? Geliefdes, ek het aan die begin gesê, dat ons moet kyk na die heilsgeschiedenis, naar die verlossingsgeschiedenis en moet zien waar pas die gawes in. Hoe begin die story van die Bijbel? En bykie meer persoonlijk op ons van toepassing, waar pas ons in die story in? En om die gawes van die Gees te verstaan, wil ek begin by Genesis 1 vers 26 tot 27. Op die skerm verskyn daar een skyfie met die verse wat ek baie kortliks deur gaan praat, wat heeltyd daar gaan bly en daar is ook drie woorde na elke vers. Ek wil begin by Genesis 1 vers 26 tot 27, want daar begin ons story wat van toepassing is op die gawes van die Gees. Let daarop hoeveel keer die woord beeld van God hier herhaal word. In Genesis 1 vers 26 lees ons, God het gesê, 2020 vertaling, laat ons, dit is die drie enige God, mense maak na ons beeld, as ons afbeelding, zodat hulle kan heers oor die visse van die see, die voels van die hemel en so meer. Vers 27, God het die mens geskep na sy beeld, na die beeld van God het hy omgeskep, manlik en vrouwelijk het God, het hy hulle geskep. So sien daarin raak, geliefdes, dat hier word baie duidelik vir ons gesê, en dit is die belang, hoekom ek hierdie vers aanhaal, dat ons een vergelyking het met God. Ons is sy beeld. Ons is een afbeelding van God. Ons is nie God self nie. Dit is uiterste dwaalleer. Maar daar is iets in manlik en vrouwelijk, en daar is iets in ons lichame en in hoe ons geskapen is, wat vergelijk kan word met hoe God self is. Ek is bijvoorbeeld lichaam, siel en geest, soos wat ek hier staan. En God is Vader, Seun en Heilige Geest. 1 Korintiërs 2 sê vir ons in vers 11, niemand ken die verborge dinge van die mens nie, behalwe die geest van die mens wat binnen in hom is, en niemand ken die verborge dinge van God nie, behalwe die geest van God wat binnen in hom is. Of ons kan nie die verborge dinge van God verstaan, sonder die geest van God wat binnen in hom is nie. Met ander woorde, daar is een vergelyking tussen ons wat beeld van God is en God self. En hierdie vergelyking is belangrik om die gawes van die Gees ook te kan verstaan. Dis 'n baie belangrike agtergrond. Die Gees verteenwoordig die diepste wese van God in die drie eenheid. Ons kan die Vader vergelyk met die siel, my wil, my denke en my emosie, en die Seun met die woord wat vlees geword het, met die liggaamlike, en die Gees met die verborge dinge van God, soos 1 Korintiërs 2 vers 11 vir ons sê. Met ander woorde, geliefdes, ons moet begin by waar pas ons in die story in. Hoe dit was, die mens wat na die beeld en die gelykenis van God geskapen is. En van daar af, kyk ek na Genesis 3 vers 15, die tekst is ook daar in hakies gesit. Die mens kom tot 'n val, hierdie beeld van God verhef homself deur die aanhitsing van die duivel en die sondeval vind plaas. Maar dan gee God 'n belofte. Hy beloof dat uit hierdie beeld, uit die vrouwelike sal een verlosser gebore word wat die slang se kop sal vermorsel. Genesis 3 vers 15. En God gee nooit sy skepping op nie, en hy gee ook nie die mens wat na sy beeld en gelykenis geskape is op nie. Die mens moet heers, dis die tema van Jesus, die koninkryk, die mens moet heers oor hierdie skepping. En God gaan deur sy gees die mens herstel en in staat stel om hierdie werk te kan doen. Deur twee mense kom daar 'n val, kom God se beeld tot 'n val, Adam en Eva, die manlike en die vroulike van Adam, van mankind. En deur twee mense word hierdie beeld weer herstel.
deur Jesus wat die Messias is, wat gebore is uit sy kerk, uit die bruidegom en die bruid, word die beeld herstel. En dis baie belangrike agtergrond om die werk van die Gees te verstaan en ook by die gawes van die Gees uit te kom. Die volgende skrifgedeelte, Exodus 20 vers 1 tot 18, die gedeelte wat ek gelees het, wys nou vir ons waar God se karakter inkom. Hoe God sorg vir sy beeld wat hy geskape het en hoe dat hy vir die mens weer teruglei na sy beeld en na sy karakter toe. Waar begin hierdie 10 gebooie, die wet van die Here? Dit begin by verlossing, by die herstel van die mense as beeld van God. Ek is die Here jou God, wat jou uit Egypte uit die plek van slavernij bevry het. En dan is daar die sogenaamde 2 tafels van die wet, waar die eerste 4 gebooie gaan oor die mense verhouding met God, en gebooie 5 tot 10 gaan oor die verhouding van die mens tot sy naaste, tot sy medemens. En dit begin, soos ek gesê het, by die verlossing, en dan sê God, so lyk my karakter, so lyk my beeld binnen in jou. En ons sal nou sien, hoe belangrik is dit in vergelyking met die werk van die Gees. God sê, so lyk my karakter, dit moet mense wees, jy moet 'n mens wees, wat vir my alleen aanbid. Daar is net 1 God, dit is die eerste gebod. Tweede gebod gaan pertinent oor die beeld van God. Jy mag nie 'n ander afbeelding maak van my as wat ek in my woord vir jou gee nie, om dit verduidelikend te sê. En dan in die derde gebod, jy moet my naam, my wese, moet jy eerbiedig. Jy mag nie my naam misbruik nie. As jy hierdie eerste 3 gebooie nie hou nie, sal jy nie in rus kan lewe nie. Dis die betekenis van die 4de gebod, van die Sabbat gebod. Maar wanneer jy uit rus uit lewe, sal jy in die regte verhouding ook met jou medemens leef. En dan kom die 5de gebod, wat vir ons sê, dat kinders onder die gesag van hulle ouers is, en dat ouers hulle kinders met die gesag van die Here moet grootmaak. En het gaan oor 'n gebod van die gehoorsaamheid van gesag wat God daar gestel het. Die 6de gebod sê, ons mag nie moord pleeg nie. Geliefdes, dit is dinge wat diep in die mense hart is. Alle mense, ook mense wat die Here nie ken nie, wat sy 10 gebooie nie ken nie, weet, ons mag nie ander mense doodmaak nie, die 6de gebod. Ons weet van ellende wat kom van die oortreding van die 7de gebod, en daarom mag ons nie egbreek pleeg nie. Die Here sê, kyk na jou besit en hoe jy dink oor jou besittings. Jy mag nie steel nie, die 8de gebod. Die 9de gebod sê, God, daar is waarheid in 'n post-truth samelewing. En jy moet die waarheid praat. Wees versigtig vir fake news. En soek die waarheid en soek my, want ek is die weg en die waarheid en die lewe. En die 10de gebod begin weer waar dit begin het. Jy mag nie begeer nie, want daar is net 1 God. Dit is hom wat ons moet begeer. Hy is jaloers op ons, hy vra onverdeelde trou aan hom. En wanneer ons dit doen, dan kom God se beeld. Sy wet is 'n afbeelding van sy karakter, kom sy karakter binne in my. Waarom het ek hierna verwys? Want dit sê vir ons wat van God se karakter verder gebeur het. Wat verder gebeur het van God se karakter. God sorg vir sy karakter. Hierdie 10 gebooie is in die mense hart gewees, maar God kom stip dit uit, wanneer hy sy volk Israel skep wonderbaarlik, en hulle daarby Sinaï by mekaar bring en sê, so lyk my karakter. Maar nou kom God, en dit is waar Genesis 31 vers 1 tot 4 inpas, kom God en hy sorg ook verder dat sy karakter voortgaan deur die eeue. In Genesis 31 vers 1 tot 4 lees ons, die Here het met Moses gepraat en gesê, kyk, ek het Besaleel, seun van Uri, seun van Gur, van die stam van Juda, by die naam geroep, ek het hom met die Gees van God gevul, en hoor hier, hoor jy die gawes van die Gees, met wysheid, insig en kennis, en met al die nodige vakmanskap, om vindingryke planne te beraam vir die werk met goud, silwer en brons, en vers 5 vir die bewerking van edelstene. So wat doen God? Hy gee sy wet, sy karakter, nadat hy getuig van die verlossing uit Egypte uit vir die mens in sy sedewet, in die 10 gebooie. Maar dan bring God ook siviele wette in Israel en seremoniële wette.
Hy sê, maar so sal dit lyk wanneer ek in julle midde is. En dan gee hy die siviele wette, byvoorbeeld as jou bees, ander man se bees beseer, dan moet die volgende gebeur. En hy gee klomp seremoniële wette, klomp dinge wat in die offerandes byvoorbeeld wat in die tabernakel moes plaasvind. En waarom sonder ek Besaleel uit? Want die Here gee deur sy gees, deur die gees van God, vul hy hierdie man om sy bydra te maak tot die ontwerp en tot die bewerking van die tabernakel. En waarom is dit belangrijk? Want waar is hierdie karakter van God? Waar is hierdie wet van God? Dit is binnen in die verbondsark, hierdie twee tafels van die wet. Dit is onder die vleels van die gerubs, wat gouden vleels van die gerubs, wat op die versoendeksel is van die ark, wat precies die 10 gebooie se inleiding gee. Ek is die Here jou God, wat jou uit Egypte bevry het. En so lyk my karakter, die wet wat binnen in hierdie verbondsark is. En hierdie wet wat binnen in die verbondsark is, is binnen in Godse tabernakel, en so reis hy saam met sy volk. Een prentjie van die gees wat vir Besaleel bemagtig om dit te doen, zodat Godse wet in mense se harte is, Godse wet in die ark kan wees en saam met die volk kan trek. So geliefdes, ons sien hier hoe die geesgawes gee en hoe dit verband hou met die wet in die tabernakel. En dit alles, geliefdes, is een afskaduwing van die bedeling wat sal kom, en daarom het ek na Genesis 3 vers 15 toe gegaan, van die een wat sal kom om die slang se kop te vermorsel. Die volgende verse is uit Johannes 1 vers 14 en Johannes 14 vers 20 en Hebreërs 8 vers 10. Wat staan in Johannes 1 vers 14? Dit begin eerst met die eerste drie verse. In die begin was die woord daar en die woord was by God en die woord was self God. Hy was reeds in die begin by God. Alles het deur hom tot stand gekom en sonder hom het nie 'n enkele ding wat bestaan tot stand gekom nie. In hom was daar lewe en die lewe was die lig vir die mense. En dan sê Johannes verder, na hierdie skepingsverhaal gee, in die woorde wat die gees vir hom gee, sê in Johannes 1 vers 14, die woord, hierdie lewende woord, hierdie skepingswoord, het vlees geword, het mens geword, en letterlik staan daar in die Griekse tekst, onder ons kom tabernakel. Hierdie Jesus word vergelyk, sy koms na hierdie wêreld, word vergelyk met hierdie selfde tabernakel, waarin die wet lê, binne in die ark, wat saam met die volk getrek het. En nou het Jesus gekom, en hy het saam met die volk kom tabernakel. God self het nou gekom. En hoor wat sê Johannes, ons het sy heerlikheid gesien, die heerlikheid wat hy as die enigste seun van die Vader het, vol van genade en waarheid. Wat is dit? Niks anders as 'n opsomming van die wet nie. Want die wet begin by genade. Ek is die Here jou God wat jou uit Egypte uit die plek van slavernij bevry het. En dan sê God, so lyk die waarheid, dis die 10 gebooie. Ons het sy heerlikheid gesien, sê Johannes, vol van genade en waarheid. 'N bietjie verder aan in hierdie selfde Johannes 1, openbaar die gees die volgende, hy sê, God het die wet deur Moses gegee, dis die 10 gebooie, die genade en die waarheid, het deur Jesus Christus gekom. Ek is die Here jou God wat jou bevry het, hier is my waarheid deur Moses, en hier is die vervulling daarvan, die genade en die waarheid het deur Jesus Christus gekom. En geliefdes, hierdie wet, waar is hierdie wet nou? Jesus kom en hy sê profeties vir ons, in Johannes 14 vers 20, wat sal gebeur na sy opstanding? Nie net is hy die woord wat vlees geword het en by ons tabernakel nie, maar hy profeteer wat gaan met sy wet gebeur. Hy sê in vers 20, daardie dag, dis die dag van my opstanding, sal julle weet, dat ek in die Vader is en julle in my en ek in julle. Met ander woorde, hy gaan die vervulling word van die tempel. Na sy opstanding gaan sy geliefde, sy kerk, binne in hom wees as 'n tempel. Maar ons gaan ook die tempel word van die gees. Hy is ook binne in ons. Hy gaan ook binne in ons woon. Dieselfde word in Johannes 17 vers 20 tot 23 van die kerk gesê. En hiermee sê Jesus dat daar 'n nuwe bedeling ontstaan vir die koms van sy wet. En dit is 'n vervulling, van wat geprofeteer is in Jeremia 31 vers 31 tot 33.
Daar kom daar, sê die Here, dat ik met die huis van Israël een nieuwe verbond zal sluiten. Dit zal niet wees soos die verbond wat ik met hulle voorvaders gesluit het nie, want hulle het daar die verbond gebreek. Dit wordt geëcho in Hebreërs 8 vers 10, wat ik nou sê. Maar so sal die verbond lyk wat ik met hulle na die dae sal sluit. Ek sal my wet in hulle verstand gee en in hulle harte sal ek dit skrywe. Dit word ook herhaal in Hebreërs 10. Met andere woorden, ons word mense wat nou binnen in Jesus wat onder ons kom tabernakel kan woon. Hy is ons tempel, maar ons word ook tempel van die Heilige Geest. Dit is wat met die kerk gebeur in Handelinge. Dis hoe Paulus het beskryf ook in Korintiërs. Ons word tempel van die Heilige Geest. En Jesus is die middelaar van die nieuwe verbond. Niemand wys Godse karakter duideliker as Jesus self nie. En hy kom, hy is die middelaar van die nieuwe verbond. Met Godse karakter, met Godse wet. En hy skryf hierdie wet nou in ons verstand en in ons harte. Dit is so wonderlik. En dit is wat die Gees se werk is. Hy skryf, Jesus skryf hierdie karakter van God in ons harte. En geen wonder nie, geliefdes, dis die volgende vers. As die kerk van daardie dag wat nie glo nie, die fariseers en die skrifgeleerdes, as hulle Jesus uitdaag, dan vra die fariseers spesifiek vir hom, Matteus 22 vers 34 tot 40, vra hulle vir hom in Matteus 22 die vraag oor die grootste gebod. Jesus sit die sadiseers, die aardsvijande van die fariseers, op hulle plek oor die vraag oor die opstanding van die dood. En dan besluit die fariseers, maar ons wil nou die show steel. Ons wil nou vir Jesus, as ons vir Jesus nou kan ondersit, dan kom ons nou bo uit, want hy het klaar met die sadiseers afgereken. Vers 34 sê, toe die fariseers hoor dat Jesus die sadiseers die mond gesnoer het, het hulle by mekaar gekom en een van hulle wetgeleerde het om met 'n vraag probeer vastrek. Meneer vraai, wat is die grootste gebod in die wet? Dit is 'n baie skelm vraag. Hulle wil weet, in Godse wet, en dit sluit nou in die sedewette, die siviele wette, al die wette, wat is die grootste gebod? Hoe kan jy vir die seun van God, wat die vervulling van die wet is, vra, wat is die belangrikste van Godse karakter? Ons kan toch nie Godse karakter losmaak van mekaar, dat die hart bijvoorbeeld nie aan die longe vas is nie. Dit is 'n baie skelm vraag wat hulle vra. Hulle het dit mooi uitgedink in hierdie kommissie wat hulle gevorm het, voordat hulle nou hulle afgevaardigde na Jesus toe stuur. Maar hulle vra die verkeerde persoon. Jesus antwoord hom, jy moet die Here jou God lief hê met jou hele hart, met jou hele siel, met jou hele verstand, met ander woorde, al hierdie dele moet by mekaar wees. Die grootste, dit is die grootste en die eerste gebod. En die tweede wat hiermee gelyk staan, wat nie losgemaak hier kan, van kan word nie, is jy met jou naaste lief hê soos jouself. In hierdie twee gebooie is die hele wet en die profete saamgevat. Dit is 'n term wat beteken die hele Ou Testament. Daarmee word God se hele heilsbedeling oor sy karakter saamgevat. Wat doen Jesus? Jesus doen iets wat geen rabbi voor hom nog gedoen het nie. Hy haal aan uit hulle geloofsbelydenis, ons noem dit die Shema, wat beteken luister Israel. Hy haal aan uit Deuteronomium 6 vers 5, die Here ons God is die enigste Here. Jy moet hom lief hê met jou hele hart, jou hele siel, jou hele verstand en al jou kragte. Maar dan voeg Jesus iets by. Hy bring die integriteit van die wet na vore deur Levitikus 19 vers 18 beide te voeg wat geen rabbi voor hom gedoen het nie. Jy moet ook jou naaste lief hê soos jouself. Dit staan gelyk hiermee. Wat doen Jesus in die proces? Hy is besig om die twee tafels van die wet op 'n ander manier saam te vat in een woord, namelijk liefde, en die twee tafels van die wet precies by mekaar te sit, net soos in die 10 gebooie, waarvan die eerste 4 gebooie gaan oor liefde tot God, en gebooie 5 tot 10 het ons reeds gesien, liefde tot die naaste. Jy moet die Here jou God, dit is toch ons geloofsbelydenis as Jode, lief hê met jou hele hart, jou hele siel, jou hele verstand en al jou kragte. En dan, dit is soos gebooie 5 tot 10 ons leer, jou naaste lief hê soos jouself. Gaan wonder, Markus sê vir ons, dat hierna niemand het meer gewaag het om vir Jesus 'n vraag te vra nie. Dis in Matteus 22. Hoe moet ons dit nou toepas? Die Here gee vir ons sy gees. Volgende vers op die skerm is Johannes 14 vers 15. Jesus sê, as julle my lief het, sal julle my opdragte nakom. En ek sal die Vader vra en hy sal vir julle ander voorspraak stuur om vir ewig by julle te wees, namelijk die Gees van die waarheid.
Die wereld kan hom nie ontvang nie, omdat hulle hom nie sien nie en hom nie ken nie, maar julle ken hom, omdat hy by julle bly en in julle sal wees. God se verborge dinge, die diepste wese van God, die Heilige Gees kom, en hy skryf hierdie wet in ons harte en in ons verstand, want Jesus, die middelaar van die nuwe verbond, bly nou binne in ons. En wanneer ons God se opdragte wil uitvoer, gehoorsaam wil wees aan sy wet, gee hy vir ons die Heilige Gees om by ons te bly en in ons te wees, sê Johannes 14 vers 15. En daarom is het so wonderlik dat God woord hou. Hierdie belofte van Jesus dat hy sy Gees gaan gee, dit word die Heilige Gees word uitgestort op Pinksterdag. En dit sien ons in Handelinge 2 vers 1 tot 4. En in 'n vorige boodskap het ons reeds gesien dat hierdie tekens van Pinksterdag, 'n geluid soos 'n geweldige rukwind, tonge soos van vuur en tale verband hou met die gee van die wet op Sinaï. Dis baie duidelik dat God sy karakter binne in die mens nou kom vestig deur die uitstorting van die Heilige Gees. Terwyl die Jode besig was om op Pinksterdag die ontvangs van die wet te gedenk, het God gekom en sy Gees gegee om sy karakter, sy wet binne in die mens se hart te skep met die uitstorting van die Heilige Gees. Hoe sal ek weet dat ek besig is om God se opdragte uit te voer, dat ek sy karakter vertoon? Die volgende vers, Galasiërs 5 vers 22 tot 23, help ons om te kontroleer of ons besig is met die Gees se werk. Dit is die sogenaamde vrug van die Gees, waarvan daar ook 9 dele, waarvan daar 9 dele is, daar is 9 gawes van die Gees. En dit is liefde, vreugde en vrede, geduld, vriendelikheid en goedheid en getrouheid, nederigheid en selfbeheersing. Kyk, dis geen verrassing nie. Waar begin die vrug van die Gees? Waar begin dit om te wys dat ek besig is om in die Gees te lewe? Dit begin by Jesus se samevatting van die wet. Liefde. Liefde, vreugde en vrede gaan oor my verhouding met God. Geduld, vriendelikheid en goedheid gaan oor my verhouding met my medemens. En getrouheid, nederigheid en selfbeheersing, die laaste drie, gaan oor my verhouding met myself. Sien jy hierdie kontrole vir God se karakter, vir die 10 gebooie? Dit begin weer by God, my verhouding met God. Dink aan die eerste 3 gebooie van die 10 gebooie. Liefde, vreugde en vrede. Is daar in my lewe, so sal ek weet of die Gees in my hart besig is om te werk. In my verhouding met God kom daar liefde, vreugde en vrede. In my verhouding met my medemens, dink aan die tweede tafel van die wet, kom daar geduld, vriendelikheid en goedheid. En dan in my verhouding met myself, wanneer ek alleen is, is daar getrouheid. Want ek wil nou die Here dien. Ek sê ja vir hom, deur die krag van die Heilige Gees, is daar getrouheid. Dit gaan oor sy verheerliking, daar is nederigheid en daar is selfbeheersing. En dan geliefdes, wanneer ons hierdie wet van die Here binne in ons harte sien en ons wil gehoorsaam wees, het ons 'n gereedskapkas nodig. Het ons nodig om hierdie karakter van God nou uit te leef en dit is waar die gawes van Vader, Seun en Heilige Gees inkom. Sien jy die verband tussen Exodus 31 vers 1 tot 4 waar die Here sy Gees gee en die gawes gee vir Besaleel en hierdie gawes van Vader, Seun en Heilige Gees. In Romeine 12 kry ons die gawes wat ons van toepassing kan maak op die Vader. Gaan lees dit maar, Romeine 12 vers 6 tot 8. In Efesiërs 4 kry ons dat Jesus gawes gee, mense as gawes gee, hy het gegee apostels, profete, evangeliste, herders en leraars. En dis eintlik 'n drie-enige God wat al die gawes gee en dan die 9 gawes wat spesifiek aan die werk van die Gees toegeskryf word. 'N Woord van wysheid, 'n woord van kennis, onderskeiding van die geeste, tale, uitleg van tale, profesie, wonderwerke, genesing en geloof. So geliefdes, ek het 'n hele verhaal vertel om te wys waar pas die gawes in. Ons kan nie die gawes losmaak van God se karakter nie. En die gawes is daar nie in die eerste plek sodat ek al hierdie ervarings met God kan hê nie. Dit gaan nie oor my nie, maar dit gaan in die eerste plek daaroor dat ek God se wet, sy karakter wat diep in my
wese is, omdat Jezus nou binnen in mij blij, sy karakter kan uitleef. En daarom heb ik die gaves nodig, die gaves van Vader, Seun en Heilige Geest nodig, om hierdie karakter te kan uitleef. Ik sluit af met een paar toepassingsvragen uit hierdie verhaal, en in de volgende boodskap zal ik dan specifiek praten oor hierdie gaves en dit probeer verduidelik. Hierdie verhaal bring mij bij die volgende vraag. Dit bring mij bij die vraag, wie is ek? Onthou waar ons verhaal begin het, ek is beeld van God. Ek is lichaam, siel en geest. God is Vader, Seun en Heilige Geest. Ken ek hierdie Jezus? Dit is de tweede vraag, die woord wat vlees geword het. En wil ek binnen in verhouding met God leef wat mij gemaakt het, na sy beeld en na sy gelijkenis, wil ek deel hê aan sy diepste wese, aan die Heilige Geest? Een volgende vraag is, wil ik sy opdrachten nakom? Wil ik sy karakter uitleef? Want daarvoor heb ik die Heilige Geest binnen in mij nodig. En wil ik luister wat die Geest voor mij sê? Is ik bezig om voor God te sê wat hij voor mij moet doen? Is dit waar die kracht van mijn gebed lee? Net bij vrouw? Of kan ik stil raak en besef, wauw, wie is ik binnen in Jezus? En hij is binnen in mij. En wat sê sy gees vir my? Geliefde, selfs vir my, wie se werk dit is om te bid, is het moeilik om stil te raak en te wacht vir die Here se gees om met mij te praat. Ek moet vir myself ook vraag, as ek na hierdie gedeelte kyk, hoe lyk die vrug, is die vrug van die gees in my verhouding met God, my medemens en met myself? Is die vrug van die gees hier? En dan, wat er gereedskap het ek nou nodig? Here, geef vir my al die gaves wat nodig is, in elke situasie, die gave wat nodig is, om U wil te kan doen. Die Here wil ons seën op so'n pad. En daarvoor bid ons, Here, dankie dat U diep in ons ingewande, ons U heilige wet gee, dat U die middelaar van die nieuwe verbond, die vervuller van die wet binnen in ons leven. En dankie vir U diepste wees, Here, wat die vrug van die Gees vir ons gee. En help ons ook om die gereedskap wat U nou verder gee, soos wat U in die Ou Testament al vir Besaliël gegee het, vir ons ook te gee, sodat ons U getuies kan wees, oor als van ons gaan. Amen. Die genade van ons Here Jesus Christus, die liefde van God ons Vader, en die innige gemeenskap met die Heilige Geest, wat sy karakter binnen in ons kom vestig en vir ons gawes gee, is en bly met jou. Amen.